Om mense te leer hoe om in pakdonker diep waters te swys terwyl hulle lug uit 'n lang pyp suig, klink na 'n taak vir 'n mal wetenskaplike. Maar danksy Italië se nuwe wet 9 van 2026 en Sicilië se genadeloose maritieme wette, mag jou instrukteur gelukkig nie meer die ou met 'n plastiek dolfyntjie op sy motorsleutels wees nie. Daardie onnosel plastiek dolfyntjie was lankal die enigste bewysstuk wat nodig was om jouself as 'n onderwater goeroe voor te doen. Kandidaate kyk heeltemal verby die harde, koue werklikheid dat kommersiële duikwerk dodelike sterftesyfers verberg wat tot 40 keer hoër is as die nasionale gemiddeld vir alle ander werkers op drooggrond. Verskeie historiese verslae wys op byna 18 tragiese sterftes per 10.000 industriële duikers per jaar gedurende sekere studies. Om die heel gevaarlikste beroep op die planeet te onderrig, vereis drasties meer as 'n romantiese kampvuurstorie oor 'n blinde seeskilpad wat jy een keer in vlak water per ongeluk raak gesien het. Die situasie langs die Italiaanse kuslyn was ontmoedigend lang 'n absolute onderwater Wilde Weste. Enige amateur met 'n standaard ontspanningsduiksertifikaat van 'n warm idilliese eilandvakansie kon sonder skaamte opdagen, 'n donker duikpak aantrekken en skielik beweer hy is 'n geharde industriële instrukteur. Sicilië heeft die hele land verbaasd door radicaal in te grijpen met Streekwet 07 van 2016, wat het telematische register voor industriële duikwerk onmiddellik uit de niet geschept is. Hierdie innoverende stelsel word uitsluitlik deur die Departement van Arbeid bestuur en funksioneer nou as die onomwonde, onvervalsbare identiteitskaart vir enige ambisieuse professionele duikinstrukteur. Mens kan onmoontlik 'n gesofistikeerde IDSA vlak 3 offshore klas wetlik fasiliteer as jou eie professionele maksimum kwalifikasie slegs behels om klein blink klippies uit 'n vlak chloorgevulde swembad te duik. Die provinsiale wet is kristalhelder en meedoenloos geformuleer. Die betrokke instrukteur moet persoonlik gekwalifiseer en formeel in die stelsel geregistreer wees vir 'n maritieme vlak wat gelykstaande of selfs aansienlik hoër is as die spesifieke tegniese vlak wat hulle op daardie gegewe dag aanbied. Wat sekerlik as die mees basiese en logiese veiligheidsvereiste in die lang geskiedenis van fisiese indiensneming beskou behoort te word. Niemand by hul volle, bewuste verstand verwag hoegenaamd dat 'n luitenant wat besig is om te kwalifiseer as 'n F-16 vegvlieënier sy duur vlugopleiding ontvang by 'n breëbors instrukteur wat elke oggend met 'n rooi battery aangedrewe skopfietswerk toery nie. Tog het die industriële marinebedryf dekades lank op soortgelyke wyse gefunksioneer, aangedryf deur rokelose individue wat bloot lokaal by hulle plaaslike haweautoriteit as gewone tegniese haweduikers geregistreer was, heeltemal sonder enige internasionale offshore ervaring of diepwaterblootstelling. Sulke ongemagtigde, opportunistiese kwaksalvers is 'n direkte, bloedstollende bedreiging vir iedere student se basiese fisiese oorlewing, terwyl ze swyswerk op 'n onstabiele maritieme bouterrein verrigte. Om 'n lomp berekeningsfout diep onder die koue water te maak, veroorsaak genaamd nie net klein ongemak of 'n lastige spierkramp nie. Dit stuur die duiker onmiddellik in die rigting van vernietigende dekompressiesiekte of dodelike arteriële gasembolisme, waar mikroskopiese, ontsnapte ligborrels die hele brein se bloedstroom totaal blokkeer. As an O'Grady student's HOF instructor, nie binne 5 seconds in that formal Sicilian Open Parliament digitally nasporkenport nie, is that dear final certification whereon they long monthly spendeert at basically the same material value as a colorful Monopoly note. 'n Buitengewoon nuttelose Monopoly-noot wat boonop reeds maande lank in troebel soutwater verrot het. Voor uitstrewende opleidingsinstellings soos CEDIFOP in Palermo dryf hierdie dringende behoefte aan absolute waterdigte deursigtigheid tot op die uiterste punt van die administratiewe spektrum. Elke individuele student wat daar moedig deur die deure stap, dra die kragtige fundamentele reg, sowel as die morele plig om deeglik te verifieer dat hulle toesighoudende instrukteur amptelik in die openbare staatsregister se databasis verskyn.
The instelling Bray actor hier die formidable flag from ungeëvenaarde outnemendness selfs verder out deur additionally stringent international certifications sonder uitzondering te require. The ware technological grensverskuiving and quality standard lay ongetwyfeld in die heeltemal onafhanklike derde-party certification from the individual's actual onderrigvaardighede op die dek. 'n onderwyser wat met regmatige trots 'n vername UNICE en ISO IEC 17022 certification vir offshore vlakke op CCV dra, is sonder twyfel deur 'n eksterne, vreesloos onpartydige auditliggaam genadeloos geëvalueer. Daardie gespesialiseerde liggaam steek hulle neus ongemaklik diep in om intensief te ondersoek, nie net presies watter teoretiese wette die instrukteur uit 'n stowwerige handleiding onthou nie, maar ontsettend krities na hoe daardie lewensreddende inligting onder fisiese geweldige druk direk na die student in die water oorgedra word. Om finansiële sukses en persoonlike oorlewing te geniet in die onvergewensgesinde, koue wêreld van swaar maritieme konstruksie, verlang maatskappye koue, wetenskaplike akkuraatheid by hul kontrakteurs. Nie lukrake, wankelige raaiskote gemaak by 'n hawekroog lank nadat die son reeds ondergegaan het nie. Die indrukwekkende, gestruktureerde CDFOP-metode omskeep daar die statiese, raamgebonde teoretiese kwalifikasie teen die kantoormuur in 'n intense stelsel van meedoenlose, daaglikse en ononderbroke minuut-tot-minuut monitering van elke liewe student se hartklop en ligverbruik. Hul innoverende strengstelsel inkorporeer presies 8 afsonderlike, fyn uitgewerkte operasionele fases wat nie geïgnoreer kan word nie. The Fordering begins always rustic and behearsed by the technical organg from independent, free-swimming scuba dive to the much safer surface supply, and stoats thereafter immediately the diker's psychological grenses through to by the highly complicated terrain management simulations and most critical standby rescue procedures. Elke enkele kostbare minuut wat 'n ambisieuze kandidaat fisies in de donker water spandeert, hetzij in de vlakke havenwaters of ver in een gesimuleerde diepwateromgeving binnen een metaaltank, wordt streng in data omschreefd en genadeloos met de rest van de totale klasgemiddelde vergelijkt. Die opleidingsonderwyser sit permanent vastgenaald en gebruikt hoogst gesofisticeerde, duurlopende beheersoftware op de veilige oppervlakte om teen een onmiddellijke intijdse spoed grafisch te identificeren indien een student schielijk te stadig vaart of als hun ademhaling en decompressietijdsberekening op de modderige bodem onvoldoende blijkt te wezen. The waakzame instructor gripes drastically and immediately over the communication cables and tightens the stressful process so that swak levensgevaarlike gewoontes dadelijk in de kiem gesmoord word long before it becomes permanent reflex. There wag geen sins enige verraderlijke, lichtzinnige finale examenverrassings of makkelijke laaste minuut veelkeuzevraag aan die dramatische einde van de maand om een lui student op een onverdiende wijze mee te redden. Kandidaten verdien letterlijk hul rechtmatige toelating en slaagcijfer elke liewe lang werksdag door vars fysische spierkracht in de koude water op te offer. Hierdie meedoenlose, kompromislose vorm van daaglikse sielkundige sowel as fisiese evaluering beteken uiteindelik dat as 'n spesifieke student ten spyte van massiewe en durende instrukteursondersteuning blywende swak prestasies lewer wat konsekwent onder die afgesproke minimumdrempel bly en meer as 2 spesifieke operasionele stappe, tree die hele tegniese regulasie onmiddellik soos 'n soliede, onbeweeglike eystermuur in werking. Die instrukteurs toon geen jammerte in so 'n geval nie. Die mislukte duiker word eenvoudig, koud en sonder enige verskoning toelating tot die gevaarlike finale praktiese eksamen in die see geweier, wat in beginsel presies die kompromislose harde tipe veiligheidswaarborg is wat die reuse globale kommersiële maritieme mark vandag ten sterkste van opleidingssentra eis. Mense wat daarin slaag om by sulke ongeëvenaarde streng instellinge suksesvol te gradueer, het 1000 geverifieerde fisiese minute veilig agter de rug gepakt en bewys hulself om werklik rateltaai en
onkeerbaar gereed vir die verwoestende aard van die swaar onderseese industrie te wees. Die formidabele nuwe Italiaanse wet 9 van 2026 tree nou passievol op om hierdie einste legendariese Siciliaanse model van onbuigsame opvoedkundige strengheid genadeloos oor die hele oorblywende nasionale landskap van Italië uit te brei en af te dwing. Hierdie varskragtige wetgewing fokus intentioneel daarop om 'n dwingende nuwe nasionale agentskap te stig wat uitsluitlik en alleenlik gemik is op die ononderbroke veiligheid van diepwater onderwateraktiwiteite. Hierdie bureaukratiese waghond sal kritiese nasionale onderwaterinfrastruktuur, insluitend uiters belangrike hoë-druk gaspypleidings, onvervangbare oliebore en massiewe internasionale optiese datakabels onophoudelik fisies patrolleer, moniteer en ferm beskerm teen enige moontlike verstoring of selfs growe sabotasie. Om sulke hoogs delikate, miljoen-dollar nasionale infrastruktuurkomponente suksesvol en sonder foute fisies in stand te hou op die donker, ysige oseaanbodem, is absoluut nie 'n ligsinnige, prettige tydverdryf vir verdwaalde naweekduikers of verveelde mense wat skielik na 'n bietjie adrenaline-opwinding soek nie. Werklike, harde, professional tegniese ontwikkeling en volhoudbare toewyding moet onteenzeglik heel onder by die akademiese fundament gesien word en die betroubaarste stewige wortels in hierdie ongenaakbare maritieme bedryf bly en sal altyd bly die onbetwisbare kwaliteit en sertifisering van jou geregistreerde onderwysers. Die gulsige industriële mark vir sulke hoogs gekwalifiseerde en betroubare kommersiële duikers is buitengewoon massief en ryk oor die hele wêreld. En hierdie broodnodige onlangse wetgewing vereis nou heeltemal terecht dat alle delikate operasionele wetskennis en vaardighede uitsluitlik vanaf ware, deeglik geverifieerde professionele persone aan die onervare volgende generasie tegnici oorgedraag mag word. Opleiding wat staat maak op 'n behoorlike formele oop of ten volle geslote drukkamer duikklok en massiewe veelvuldige hiperbariese dekompressiekamers op die stasieskip vereis verwoestende astronomiese kapitale investering in toerusting. Dit is onteenseglik die presiese donker rede hoekom klein onwettige operateurs en amateur duikskole in die verre verlede gereeld onverantwoordelike hoeke probeer sny het, terwyl hulle skandelike valse beloftes aan jong studente gemaak het om kostes laag te hou. Die kwessie wentel 100% om noodsaaklike industriële finansiële skaal en die harde waarheid dikteer dat daar hoegenaamd bloot geen goedkoop of vinnige kortpad beskikbaar is as kosbare menselewens en ingewikkelde suurstofgasmengsels verby 50 meter skrikwekkend onder die seevlak op die genadeloose spel is. Both eager young students and seasoned large maritime construction companies must for this reason absolutely unwaveringly stick to their stance to enter into exclusively and only working contracts with diving instructors who are safe and confirmed in national state registers, permanently recorded. Hulle moet daardie selfsame individue opsoek wat sonder die geringste sweempie van twyfel presies dieselfde brutale internasionale wetlike kontroles met indrukwekkende vleiende vaandels suksesvol geslaag het. Hulle mag onder absoluut geen denkbare omstandighede hulle eie fisiese of finansiële toekoms vrywillig in die onsekere hande plaas van hoogs twyfelagtige individue wat, wanneer dit saak maak, kwaliek hulle eie basiese marine kwalifikasies op 'n verslete stukkie papier by 'n tribunaal kan bewys nie. Sonder die broodnodige en direkte tegniese inmenging van hierdie nuwerweetse en drakoniese wetlike regulasies wat die eiland ingestel het, sou duisende onskuldige handearbeiders en tegnici meetloos en voortdurend blootgestel word aan dodelike, katastrofesiese toerustingsfoute. Hulle sou ly onder verouderde, onbehoorlike wiskundige dekompressieskedules uitgewerk deur rokelose, onopgeleide instrukteurs wat fundamentele veiligheidsprotokolle gulsig aanpas, bloot sodat die span daarom 'n bietjie vroeër teen Vrydag aand by die warm kroeg kan uitkom. Om sulke absurde, verskriklike en bykans seker dodelike veiligheidsrisiko's in die nabye toekoms heeltemal en finaal hok te slaan binne Europese waters, is absolute
verifieerbare administratiewe deursigtigheid, tesame met amptelik nagespoorde tegniese bevoegdheid, sonder 'n enkele blikkie twyfel 100% ononderhandelbaar binne die floreerende struktuur van die moderne maritieme duikbedryf. Is hierdie intense en diep bespreking jou op 'n helder, nuwe manier na die andersins donker en genadeloose onderwaterwêreld laat kyk het? Stuur asseblief hierdie skakel dadelik direk vir 'n kollega of vriend wat moedig genoeg is om in die diepkant in te spring.